Megan, daar's hy Jannie, jy het vir my omtrent nou 'n lekker klomp inligting gegee. En ja, is lekker om na jou te luister, die passie wat jy die Here aanbid te dien. Ek kan hoor jy's so opgewonde en kookwater vir die koninkryk van God. En ek wil vir jou sê, jy laat my baie aan myself dink. Jy weet, toe ek tot bekering kom, was ek was vuurwater vir die koninkryk van God. Kyk, ek sal hierdie hele wêreld in een dag red as hulle vir my 'n kans gegee het. Maar weet jy wat? Ek gaan met jou deel wat ek, hoe die Here my geleer het van bevryding. Jy moet onthou, God seën jou met gesag en autoriteit. Dis geestelike gawes wat jy ontvang. En baie wat jy ervaar, veral die onderskeiding van gees, en verstaan jy dat jy ook demone kan sien, en selfs engele soms ervaar en beleef, is omdat jy, ek glo, dit wat die Here vir jou openbaar, wat hy vir jou partykeer goeder wys, is alles wat in der werklikheid al is, jy nie op daai spesifieke oomblik mee daar waar jy is, en wat die Here vir jou wys wat in gees gebeur. Hoor jy wat ek vir jou sê? Jy ervaar die geestelike aspekte verskriklik goed, en ek wil vir jou sê, jy is 100% reg, dat Paulus, jy moet onthou, wat is astrale projeksie? Kom ons begin eers daar. Astrale projeksie is wanneer jy as prins op jou bed gaan lê en mediteer om uit jou liggaam uit te beweeg en dan time traveling te doen. Verstaan jy, dit kom uit jou gees, uit jou hart, dis jou eie bedoelings. En as jy uit jou liggaam uit beweeg, maak jy jouself oop vir demoniese besetting. Daar's mense wat dit doen, is alles deel van die okkult. Ek het dit nou die dag, ek dink in daai deel 2, het ek gepraat, dit is 'n lang ene, dit is 'n uur en 'n half, dink ek leerstaan, daai godsdienstige vraag en antwoord, jy sal sien, ek dink is die laaste vraag, wat gaan oor astrale projeksie, daar kan jy gaan hoor, hoe ek het vir daai vrou verduidelik ook, wat astrale projeksie, daar is 'n groot verskil, as jy vanavond in jou bed klim, en jy slaap, en die Here neem jou op, soos met Paulus, verstaan jy wat hy, in die hemel of in die paradijs was, en automatisch, hy kan nie sê of het gees en vlees, of wat ook al is nie, maar ek weet van hy stuk wat jy praat, op die einde van die dag, het die Here ook een bose gees toegestaan, en toegelaat om met die vuiste buit te dam, dat hy nie hoogmoedig raak nie, so ek verstaan het, ek weet 100% wat dit, daar is een groot verskil as die Here jou opneem, en hierdie type dinge gebeur, en weet jy wat, is alles ook maar deel van geestelike gawes, wat die Here jou ook gebruik, en dit is baie interessant, as jy so jou hart vir die Here gee, en God vul jou met die Heilige Gees, die verskillende geestelike gawes wat ons ontvang, moet ons mekaar ook bedien, dis baie, baie belangrik, nee, maar jy moet jou gawes goed en reg ook kan gebruik, ek het ook partykeer mense gaan bedien met bevrydings, en vertel jy, dat daar nie vrug en seën op die bevryding nie, en dit is een van twee dinge, punt nommer 1 is hulle het nie die volle waarheid geopenbaar en gespreek nie, verstaan jy, hulle kry een geleentheid en een kans om sondebelydenis en bevryding te doen, en as hulle nie al hulle geheime, alles openbaar nie, is daai regte van Satan nog daar, dan sal daar nie vrug en seën wees, op die einde van die dag kom daai goed in baie gevalle weer 7 keer terug, as hulle terugval in dieselfde sonde, maar luister nou mooi, ek gaan met jou kennis en wysheid deel, wat jou lewe kan verander, en dit is hoekom ek voel, jy sê, jy kan die stem van die Heilige Gees in jou hart hoor, en die Here hoor wat ek vandag vir jou sê, luister baie mooi, jy moet nou, jy te gehoor wat ek praat met jou, my raad aan jou, en wat op my hart druk is, dat jy met die bevryding aangaan, alright, en dat jy in suiwerheid en heiligheid kom, en in elke facet van jou lewe, en ek wil hê, jy moet die Here gaan vra, in jou gees en jou hart, op jou tyd, moet jy die Here gaan vra, dit is die pad wat hy wil hê, jy moet stap, alright, want jy self gees vervuld, en dit gaan nie oor koertie, dit gaan nie oor die duivel, dit gaan nie oor jou, dit gaan alles oor die Here, en ek sê vir jou, dit wat op my hart druk, om vir jou te sê, dat jy in suiwerheid en heiligheid kom, en weet jy wat, as jy in suiwerheid en heiligheid kom, dan is jy, vertel jy, as daar enige blokkasies tussen jou en die Here is, want dit wat Satan doen, partykeer kom steel jou stem weg, en jy weet nie om dit op te eis nie, alright, dit is een van Satanse grootste aanslagte, en jy weet nie om dit op te eis, omdat niemand dit vir jou leer nie, en dit is hoekom ek gaan nou daarby kom, wat ek vir jou bietjie meer duidelijkheid gee daar oor, maar as ons werk met demone, luister baie, baie mooi, wat ek ook achtergekom het, in my skooljare, wat ek opgeleer is, is dat punt nummer 1, as jy in jouself sterf, luister baie mooi Megan, as jy in jouself sterf, gaan dit nie meer oor die eie ek nie, en dit wat jy doen vir die Here,
moet God vir jou opdrag gee. Hoor jy wat ek vir jou sê? Dit help nie jy probeer God speel en jy probeer besluit wie gaan hemel toe en wie nie en jy besluit wanneer dryf jy demone uit te wanneer nie, want dan al wat Satan gaan doen, hy gaan kat en muis met jou speel. Dis wat hy gaan jou geestelik dreineer met jou kat en muis speel. Punt nommer 1. En punt nommer 2 gaan hy jou aankla in die troonkamer van die Here vir ongehoorsaamheid, want dan probeer jy God speel. Verstaan jy? Jy kry nie jou opdrag van die Here af nie. Die Here kry sy opdragte van jou af. So, verstaan jy, dan kla Satan jou aan in die troonkamer. Is eintlik maar dit kom neer op hoogmoed, want jy volg jou eie kop. Jy luister nie na die Here nie. Die Here wil hê ons moet submit. Die Here wil hê ons moet gehoorsaam wees. Dis hoekom ek sit nie my voete by my huis uit as God my nie opdrag gee nie. En as ek uitgaan, vertrou ek die Here outomaties dat die Here daai persoon waar hy my stuur sal ontvanklik maak sal oortuig deur die krag van die Heilige Gees. Want as hy nie saam met my gaan en daai persone aanraak, is ek besig om my tyd te mors. Hoor jy wat ek vir jou sê? Punt nommer 1, dit is die eerste punt. Punt nommer 2, luister nou baie mooi wat ek vir jou sê. Ek het op 'n stadium met die Here my uitgestuur na die Vrystaat toe, na 'n klein dorpie daar. Wat 'n man en sy vrou en sy kinders, hulle was besig om te skei, dinge was heeltemal uit mekaar uitgeval daar, maar die Here stuur my en hy laat my toe om bevryding op 'n ou daad te gaan doen. En weet jy wat, terwyl ek die bevryding op hierdie persoon doen, vloek en laster hy God, hy vloek God, hy laster, en terwyl ek die bevryding, hoe praat ek met God in my gees en my hart, ek sê, Here, hoor hierdie ou, hoor hoe vloek die ou, hoor die laster die ou, die Bybel is hard en duidelik in Matteus 12 vers 30 en 31, dat as jy God laster, enige sonde vergeef behalwe as jy die Here, as jou Vader laster, vertel as jy die Heilige Gees laster, dan daar nie vergifnis nie, ek gaan opstaan, ek gaan hierdie bevryding los, en die Here sê vir my, Koert, gaan aan. Ek sê, is reg, Here, ek gaan aan, en ons doen besonne bly, en ons gaan aan, en ons gaan aan, en weet jy wat, daai ouetjie, weet jy wat het hy gedoen, hy het 'n matriek, het hy en 'n vriend van hom op skool, hulle vingers geslyn, hulle het 'n bloedverbond met mekaar gemaak, Megan, en weet jy wat, daai vriend van hom, wat hy met die bloedverbond, het homself, het dood vir ongeluk, ek dink in Pinetown of Pietersburg, daar in KwaZulu-Natal, het sy vriend dood vir ongeluk, en daai bloedverbond was die geestelike reg van daai afgestorwe gees, wat deel was van hierdie ou wat voor my is, se lewe, omdat hy daai bloedverbond gemaak, toe hy dit aan die Here bely, toe maak die Heilige Gees hom verlos en vry, daai ou het nie geweet wat hom tref nie, en weet wat, ek sal dit nooit in my lewe ek het nog teruggery van die Vrystaat, wat ek vir die Here sê, Here, ek het die antwoorde vir jou vir wat ek vandag gesien het, wat die Here vir my sê, Koert, moet nooit 'n mens op sy uiterlike oordeel nie, nooit, alles gaan oor wat in die hart aangaan, en weet jy wat, net na dit, ek was net klaar, toe is daar twee lesbien vrouens wat ook in daai selfde huis loseer en bly, en toe ek klaar is met daai ou, kom die een lesbien uit, en sy sê vir my, sy wil ook haar hart vir die Here gee, nou Koert is nie hier nie, ek begin sommer uit die woord, uit die evangelie uit, begin ek praat in die Bybel, ek begin haar na die Here toe lei, en soos sy voor my staan, so draai sy heeltemal om 360 grade, toe sit Satan wat voor my staan, en ek sê vir jou, daai vrou vat vir my in my kleer, en sy tel my op, so half in die lig op, en terwyl as hy my nie lig het, wys hy met haar vinger na die ander ou wat saam met my daar is, wys hy so met haar vinger raai kant toe, en ek bid vir die Here in geloof, ek is nie bang nie, ek bid vir die Here, Here, jy sien wat hier gebeur, as dit van jou afkom, mag jou wil geskied, maar as dit wat nou hier gebeur, nie van u afkom het, kom van Satan en sy bose koninkryk, bid ek vir die val van Satan en sy hele bose koninkryk, in Jesus Christus se naam, toe ek amen sê, toe daai vrou met demone en al teen die grond vas, en weet jy wat, toe ek in die leerskool, is alles deel van die leerskool, ek vat daai vrou, dit was 'n ongelooflike groot geestelike manifestasie, en ons gaan in die kamer in, en ek begin met daai vrou, ons begin sonneblys doen, ek begin alles, en ek kom op die einde van die dag, wat Satan deur daai vrou die hele tyd met my praat, jy weet mos hulle praat deur, en weet jy wat doen ek, luister nou mooi, luister na die raad en wysheid wat ek vir jou gee, want ek gee vir jou wysheid van jare wat ek hierdie goed doen, Die demoon praat deur daai vrou mens en ek luister wat daai demoon sê, nê? En woep dadelik is my stem stil. Heeltemal, my stem in my gees en my hart is stil. Here, en ek verstaan nie hoekom praat die Here nie met my nie. Weet jy wat? Ek staan, ek bly heeltemal stil. En ek kyk daai vrou in die gesig en ek bid tot die Here. Ek sê, Here,
Ek is jammer my God, ek het my ore uitgeleen aan hierdie boosheid wat deur hierdie vrou mens praat. Vergewe my, ons weet almal wie die vader van die leen is. Vergewe my, ek luister na u en u alleen. Vergewe my daarvoor in Jesus Christus se naam. En dadelik is my kanaal weer oop dat ek met die Here kan praat. En daar die Here vir my geleer, luister nou mooi wat ek vir jou sê. Jy praat nie met daai goed nie. Jy het niks vir hom te sê nie, maar wie wat gaan Satan doen? Hy gaan met jou kat en muis speel. Hoor jy wat ek vir jou sê? Dat hy kan homself in verskillende vorme en verskillende tale kan hy daar sit en homself rondspeel, nê? Hoor wat ek vir sê, jy praat nie met hom nie. Jy luister na die stem van die Heilige Gees binne jou. God sal jou lei in waarheid om daai boosheid uit te dryf. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? Dis punt nommer 2. Luister nou mooi. So jy praat nie met daai goed nie. Jou kanale moet oop wees as die Here jou bemagtig om hierdie bevrydingswerk te doen. As hy vir jou die gesag en autoriteit gee, dan luister jy na die stem van die Here en jy luister na hom alleen. Hoor jy wat ek vir jou sê? Jy luister na niks en niemand nie. Alraight. Punt nommer 3. As jy in daai bevryding ingaan en God het jou opdrag gegee om bevryding op 'n persoon te doen, jy moet jou opdrag van die Here afkry. Jy kan nie net maak en doen wat jy wil nie. Hoor wat ek vir jou sê. Jy moet jou opdrag binne jou gees en jou hart van die Here afkry. As jy voorheen in daai kamer instap waar jy bevryding gaan doen, moet jy die Here vra, die mense wat saam met jou daar ingaan, of hulle mag saam met jou bedien, ja of nee. Hoor jy wat ek vir jou sê? Ek gee nie om of dit 'n pastoor is nie, ek gee nie om of dit die staatspresident is nie. Niemand kom in daai kamer saam met jou as die Here jou nie opdrag gegee nie. Hoor jy wat ek vandag vir sê? Maar partykeer is dit, jy moet onthou, as daai mense self nie in suiwerheid en heiligheid is nie, is dit 'n geestelike deur van Satan om binne daai vertrek, binne daai plek te wees. Jy sal sien hoe die Here my bevryding geleer. Jy sal sien hoe hy dit, jy sal sien in die bevryding, want die bevryding wat jy gaan sien, daai ding wat ek deur vir jou gestuur het, dit is hoe jy bevryding doen as jy privaat is in jou eie kamer, jy alleen. Dis hoekom ek vir jou sê, jy gaan in die privaatheid van jou eie kamer sal die Here jou aanraak sonder dat iemand daar is om 'n vinger op jou te lê, want die Heilige Gees gaan jou verlos en vry maak, nie Koort Jordaan nie. En dis ook wat belangrik is, as die Here vir jou opdrag gee om bevryding te doen, jy vra altyd vir die Here of enige ander persoon saam met jou mag in daai bevryding wees. Onthou dit altyd in jou lewe. Dan waar ons nou punt nommer 4, daar mag geen diere binne daai perseel wees nie, binne daai kamer wees nie. Nie honde nie, nie katte nie, visse nie, want Satan kan deur diere ook manifesteer. So vertel jy, Satan het deur die slang vir Eva mislei. Geestelik het die Here deur Biliam en die donkie, die Here deur Biliam gepraat. Verstaan jy, by engel van die Here deur Biliam se donkie gepraat. En natuurlik toe Jesus by die besetene van Gadara daai boosheid uit hom uitgedryf het vir Ligio, het hy dit binne die varke ingedryf. So Satan kan deur diere manifesteer en aanval. Onthou dit altyd in jou lewe. Alraight. So dis punt nommer 4. Daar moet geen diere saam met jou in daai vertrek wees nie. En dan punt nommer 5. Luister verskriklik mooi wat ek nou vir jou sê. Luister mooi. Ek het self hierdie foute gemaak. Dit is dwaalleer. Die Here het vir my getik op die vingers getik. Dis dwaalleer. Die Here wil nie hê ons moet onsself besig hou met demone en demoniese name. Isabel en Agap en Laventiaan en al die goed. Die Here wil nie hê nie. Weet jy wat het die Here vir my geleer? Bly by die woord van God. Bly by die woord van God. Behandel jy die sonde soos homoseksualiteit. Behandel die sonde soos voorhuwelikse seks. Behandel die sonde soos sabbatdag onheilige. Behandel die sonde soos afgodsdienst of valse geloof of moord of verkrachting en daai goeders. Jy sal sien hoe die Here my kom leer het. Die Here wil hê ons moet in die woord bly, nê? Ons moet die sonde by die naam doen, want by elke sonde wat tot die dood toe lei, soos homoseksualiteit, sabbatdag onheiliging, verkrachting, daai goeters, kom daar 'n demoon saam met dit. Wat die name van daai goeters het niks met ons uit te waai nie, nê? Daar's net een goeie gees op aarde en dis die Heilige Gees en jy luister na hom wat binne jou gees en jou hart is. Jy praat nie met daai goed nie. Jy noem hulle nie by die name nie, niks. Want weet jy wat? Dit is alles deel van dwaalleer. Ek is op my vingers getik in my lewe daaroor en die Here het vir my sê, Koert, ek wys in die Bybel die sonde uit. Ja, Jesus het met Ligio gepraat, verstaan jy, maar Jesus was ook die seun van God gewees. Hy het onbeperkte gawes van die Gees kry. Vir my is daar geleer, jy praat nie met daai goed nie. Dis hoekom my stem stil geraak het. Alraight. Op die einde van die dag, jy moet weet wat sonde is. Daar is 35 sondes wat tot die dood toe lei. Nou as jy enige van daai 35 sondes gedoen het op in die Bybelse tyd het hulle jou dood gegooi met klippe.
Alright, hulle het jou doodgegooi met klippe as 2 of 3 getuies het staaf en bevestig. Nou vandag gooi ons jou nie dood met klippe nie, daar is vir jou genade. Maar daai sonde moet erken, bely en daarvan distansieer word. Verstaan jy, gaan dan uit, sê die woord, en sondig nie weer nie. Maar vir elke aksie in vlees, is daar 'n reaksie in jou siel en gees. Soos ek jou verduidelik het met voorhuwelikse seks. Alright, so baie belangrik, vir elke aksie in vlees, is daar 'n reaksie op jou siel en gees. En dit is waar sonde bely is inkom en waar bevryding inkom. Dis 2 verskillende dinge. En dis hoekom die Here wil hê ons moet gefokus bly op die sonde van die woord van God. Ons moet onsself nie betrokke maak by demoniese name en met demone praat en sulke ons. Jy luister na die Heilige Gees en na die Heilige Gees alleen. Gaan kyk hoe die Here my geleer. OK, gaan kyk hoe die Here my geleer om bevryding te doen. En dit is wat die Here vir jou wil leer. Jy moet leer, jy moet groei uit hierdie dinge uit en jy moet hou by die woord van God. Alright. Al wat Satan gaan doen en ek weet waarvan ek praat want hy het met my ook baie kat en muis gespeel. Hy hou jou besig, hy tap jou geestelik en jy kom nie by die wortel probleme uit nie. En dis hoekom die stem van God, dit waar jou oorwinning lê, dit waar jou deurbraak lê en dis hoekom die grond goed en reg voorberei. Sien net instap en demone uitdryf hier. Jy moet na die stem van die Here luister en jy moet kan doen wat die Here want anders toe kom Satan jou net geestelik uittap. En weet jy wat as jy optree en God het jou nie opdrag gegee nie, klaar Satan jou aan bo vir ongehoorsaamheid want jy moet onthou dit waar hoogmoed inkom as jy jou eie kop volg en self probeer God speel en jou eie jy wil die hele wêreld red maar dis nie altyd God se wil nie want God besluit wie gaan hemel toe en wie nie. God weet wanneer 'n persoon reg is om bevry te word, verlos en vry. Vertel jy wat as jy daai persoon dit nie reg doen nie, val hy terug in daai sonde, dan kom hulle 7 slegter saam met hom. Dan is daai persoon slegter op die einde van die dag af as aan die begin. En so sal dit gaan met die slegte mense van vandag. En dan jy daai persoon se bloed op jou hande. Vertel jy, dis ook wat ek vir jou sê, dit kom met verskriklike groot verantwoordelikheid in. Moenie te hard op jouself wees nie, want jou bedoelings is goed. En die Here werk baie kragtig. Verstaan jy, gebede is kragtig, jou hart is kragtig, jy wil 'n verskil maak, maar jy moet na die stem van die Here kan luister. En onthou net, Jesus het die vloek gewortel sodat ons elke seën en belofte van God kan ontvang. En een van daai beloftes is my skape sal die herder se stem kan hoor. Jy moet jou opdrag van die Here af ontvang. Megan, is jy 'n kind om hier rond te hardloop en hier buite te praat en op te tree in die naam van die Here en God het jou nie opdrag gegee nie. Dis nie 'n kind om dit te doen nie. Weet jy wat is 'n kind? Om jou opdrag van die Here af te ontvang, dit te toets in jou gees en jou hart, uit die boot uit te klim in geloof en te doen en uit die boot uit te klim, God sal die res doen. Dit is 'n kind. Alright, ons moet optree in geloof. Maar as ek vandag vir jou sê, kom kuier hier by my. En kom sit hier, as jy hier by my kom, dan sit vat ek 'n stoel en ek sit dit daar langs die swembad neer. Ek sê vir jou, Megan, ek het daar met baie geestelike manifestasies. Kom ek wys gou vir jou sterk is my geloof. En ek loop, verstaan jy, ek gaan nou oor die swembad loop. Dink jy ek gaan oor daai water loop, ja of nee? Maak nie saak hoe sterk my geloof is nie. Dink jy ek gaan oor daai water loop? Nee, ek gaan nie. Weet jy hoekom? Want dit is kort se wil, dis nie God se wil nie. Verstaan jy wat ek probeer sê? As God sê, doen dit, en jy staaf en bevestig 2 keer, 3 keer, maak seker kom van die Here af, dan klim jy uit die boot uit, en jy loop oor daai swembad water, en jy sal daar oorloop as God die opdrag gee. Maar as dit uit jouself uitkom, sal daar geen vrug en seën wees. Onthou die Bybel sê, jy moet die Here jou God op die proef stel nie. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, die idee is daar. Jou hart is daar, al die tipe dinge is daar, maar jy moet optree as God die opdrag, jy moet 100% seker wees, anders te gaan Satan net kat en muis met jou speel en hy gaan jou aanval, hy gaan regte die hele tyd opeis vir ongehoorsaamheid en weet jy wat, dan begin die ou se lewe uit mekaar uittuimel en dit wat ek wil vir jou sê, vir alle hande oplegging ook, jy sal my in jou lewe nie sien dat ek hande op mense lê as God my nie opdrag gee nie, niemand kan sy hande op my lê nie, en dis hoekom daar is soveel dinge wat moet bely word, verstaan jy, in bevryding, jou uitsprake, wat sê die woord, lewe en dood is in die mag van die tong, Spreuke 18:21, die woord sê vir elke ligsinnige woord, gaan jy moet rekenskap gee op die dag van oordeel, deur jou eie woorde sal jy vrygespreek of veroordeel word, dit is Matteus 12:36-37, dit is ook wat vir jou sê, jou uitsprake moet bely word, dan gaan ons oor na vergifnis toe, Matteus 6:14-15 sê die Here vir jou, as jy ander mense nie kan vergifnis,
vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. So ek weet nie van jou nie, ek wil baie graag vergewe word vir al my sonde en al hoe dit kan plaasvind, as jy ander mense vergewe vir die leed wat hulle jou aangedoen het. So vergifnis teenoor ander mense, vergifnis teenoor jouself is kostbaar, dit is verskriklik belangrik. Hoeveel keer moet ons mekaar kan vergewe, selfs 70x7, dit is ook om die woord sê, jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg, wat jou ware vyand is in gees en nie in vlees, die baie belangrik. So jou uitsprake, vergifnis, jou bloedlyne moet gesuiwer en gebreek word, al jou sondes moet bely word, dan is daar emosies, jy sal sien hoe die Here my kom leer. En dit is ook om bevryding, is nie net gou swaai is towerstafie en hiersoos klaar nie, dis diep. En weet jy wat, ek voel toch dat die Here jou op my pad gestuur, dat ons paai kruis is, so dat ek jou hierdie diepere goed kan leer. Maar jy moet dan weet, dit kom met absolute groot verantwoordelikheid. Jy moet onthou wat ek ook geleer het van mense wat by die dood draai, wat kankers het en die type dinge, dat voor hulle oorgaan van die tydelike na die ewigheid toe, is daar 'n sielestryd. Dit is wat jy ervaar en beleef, en dis hoekom jy die boosheid sien in die engele, en dis hoekom jy bid met soveel krag, want jy is gesalf, verstaan jy, jy is geroep deur die Here, en die Here gebruik jou baie kragtig op daai gebied, en dis outomaties wat gebeur, baie Christen is in ketan vas, omdat hulle nooit die egte suiwer woord ontvang het nie, en op die einde van die dag betaal hulle maar harde prys daarvoor, maar die Here, dit is waar die geestelike leiers inkom, wat hulle gaan rekenskap gee. Vertel jy, as jy die naam van die Here wil praat en optree, moet jy kan verantwoordelikheid vat daarvoor. En dis ook vir jou sê, ek het baie foute in my lewe gemaak, ek het baie geval en opgestaan, ek weet waarvan ek praat, en ek ken Satan, ek weet hoe hy aanval, ek weet hoe hy manifesteer, en ek weet hoe kan hy met jou kat en my speel, ek ken dit, jy kan my absoluut niks daarvan vertel, ek weet waar oor het gaan, ek het oorals uitbeweeg, hierdie goed het ek nie gaan leer op universiteit, hierdie goed het die Here my geleer, en hy het my ook getug teregwys en vermaan en my geleer, en hy het vir my juist dit toegelaat, so dat ek ander mense kan leer. So hoor wat ek vandag vir jou sê, dit is belangrik dat jy jou hart reg kry, dat jy gaan kyk na daai bevrydingsblad, gaan kyk hoe die Here my, gaan stappie vir stappie deur, kyk hoe die Here my geleer, en vat tyd, moet dit nie aframel nie, vat jou tyd, en moet ook nie die bevryding gaan doen nie, gaan tot vlak nommer 2, by stap 2, en dan as jy dit klaar deurgewerk het, as jy enige vraag, dan kom jy na my toe, dan vraag jy vir my, dat ek en jy, dat ek met jou kan praat, dat ek jou kan verduidelik, want die Here leer jou hierso, verstaan jy, dit is hoe ons mekaar leer, want op die einde van die dag, as die Here jou kragtig wil gebruik in 'n kerk, om bevrydings op mense te doen, as hy jou bemagtig, moet jy weet hoe om dit te doen, en dit is hoe die Here my kom leer, God in die hemel hoor wat ek vandag sê, dit is hoe die Here my geleer, het vir my gesê, dit is hoe jy dit doen. En dit is ook om, dit is wonderlik, of 'n persoon in Amerika is, of 'n persoon in Israel is, of 'n persoon in Centurion is, die Here raak daai mense in die privaatheid van hulle eie kamers aan, deur hierdie berading, die bevryding, want hoe breek jy Satan se regte? Daar's een manier, deur sondebrys en bevryding. Jy moet onthou, as jy in suiwerheid en heiligheid hier staan, hoe kom Satan binne jou? Is wanneer jy deure oop maak, as jy in sonde lewe, dis al hoe hy deel van jou lewe kan word, is wanneer jy sondes pleeg, so die regte van daai boosheid, van daai sonde moet gebreek word, dan moet daar gebid word vir Jesus Christus, en dat die Here jou verlos en vry maak, deur die krag van die Heilige Gees, en dit is wat belangrik is, dit is sekere goed wat ons nie weet, ja die Here doen wonderbaarlik, die Here doen nog steeds wonderwerk, hy kan enige iets doen, Lukas 1:37, niks is vir die Here onmoontlik nie, die Here kan enige iets doen, maar dit gaan oor hoe hy ons leer, so moet ons die werk doen, en ek doen liever te 1 bevryding 'n maand, as wat ek probeer 200 doen, en alles is 'n absolute gemors, en op die einde van die dag staan jy voor die Here, gaan die Here vir jou sê, weet jy wat, jy het jou werk halfpad gedoen, en jy daai mense vir die varke gooi, kyk hoe Satan hulle hele lewens verwoes, en dit wat hy boos het, partykeer kom die duivel binne die kerke in, deur sataniste of wat ook al, nee, dan kon speel hulle kat en muis binne die kerk, of hulle vervloek die kerk binne daar, of hulle kon speel bietjie kat en muis met die predikant, en nou lê jou hande daar op, en dis die naam van Jesus, en hy maak absolute fool van julle almal. En dit wat ek wil vir jou sê, jy luister nie na die duivel nie, jy luister na die Here, jy luister na daai stemmetjie in jou gees en jou hart, dis al manier hoe jy oorwinning gaan behaal. Jy weet, ek was by 'n kerk in Limpopo gewees, ek sal nou nie sê wat 'n kerk nie, maar weet jy wat, hulle kry een ou wat daar voor staan, en hierdie ou
profeteer nie, hierdie kerk sal, hierdie kerk gaan een van die dag as die mure afgebreek, hulle gaan die kerk oorbou, hier gaan nie genoeg sitplek wees vir mense om te sit nie, en weet jy wat, dit en dit, en hy praat, en die hele kerk is net amen, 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 aanvaar hulle alles, maar weet jy wat, hulle het niks getoets met die Here nie, en as iemand te leen oor iets uitspreek, en jy sê amen, dan aanvaar jy die nonsens boe oor jou kerk, verstaan jy hoe werk dit, en dis hoekom weet jy wat, nee, een persoon sal oor my goed profeteer, hy sal nog eers klaar gepraat het, dan weet ek klaar of het van die Here afkom. En dit ook om die woord waarskie vir ons, in Matteus 24, dat daar sal valse Christusse kom, en valse profete, wat allerhande wonderwerke sal doen, wat selfs die uitverkorenes van God sal mislei, of sal probeer mislei, maar hulle sal dit nie recht kry as jy na die stem van die Here luister nie. En dit wat ek wil vir jou sê, Megan, as ek by jou kerk instap, en na die dienst vat ek 10 mense, nê, uit die kerk uit, ek vat 10 mense uit die kerk, en ek sê vir jou, luister die Megan, een van hierdie christene, wat jy nou sien, een van hierdie christene, nê, is vals, van hierdie 10 wat hier voor staan, hoe gaan jy weet wat die een is vals, as jy nie met jou gees en jou hart met God kan praat nie, verstaan jy, dit waar die stem van die Here inkom, en partykeer is ons net te oorhaastig, ons is ooreiwerig, ons is oorgretig, ons is passievol, en Satan byt dit uit, hoor wat ek vir jou sê, jou geestelike gawe is nooit daar om dit uit te byt, of mense met stokke en stikke, met stokke en klippe te gooi en te slaan nie, jou geestelike gawe is daar, om 'n positieve verskil te gemaak, en nie jou perels vir die varke te gooi nie, maar te doen wat die Here vir jou sê, as hy vir jou opdrag gee, dit is verskrikkelijk belangrik, en dit is ook wat vir jou sê, die Here het jou op my pad gebring, en ek sal jou vermaan, en ek sal vir jou leiding gee, so die Here dit op my hart, of jy daarvan hou of nie, maar dit is hoe die Here in my kom leer het, en ek, so waar vir al God in die hemel is, ek vat volle verantwoordelikheid, maar weet jy wat, ek moet self in my lewe geval het, om op te staan en te verstaan, maar Here, hoekom dit, dan openbaar die Here dit aan my, die Here wil hê, ons moet in die woord bly, ons moet die sonde by die naam noem, en ons moet die mense lei met dit, en ons moet kan voorbeelde stel, deur dit reg te doen vir die oor, en dit is wat jy moet leer, verstaan jy, dit is wat die Here wil openbaar, ek glo my gees in my hart, dit is hoekom jy op my pad gekom het, dat jy dit self kan ervaar en beleef, so jonk as wat jy is, ek sê vir jou, jy is so bevoorreg om die Here op hierdie vlakke te aanbid te dien, in sulke jong afdeling van jou lewe, ek het die Here eers op 36 ontmoet, maar ek wil vandag vir sê, pas op, ek weet van baie profete en leiers wat vir Satan onderskat het, Satan is nie almagtig, hy is magtig, moet hom nooit in jou hele lewe onderskat het, want hy is slinks, hy is boos, hy is achterbaks, moet hom nooit in jou lewe onderskat nie, hoor wat ek vandag vir jou sê, hy het vir my ook oor kom aansê, dit is ook om my hele gesin op een stadium gebind was, dier hande opleggings en sulke goed, jy leen nie jou hande op iemand as God jou nie opdrag gee nie, verstaan jy, niemand leen sy hande op jou as jy nie opdrag, en ek sê dit met volle respek, verstaan jy, die duivel speel lekker kat en muis in ons kerke, en baie kerke erken en aanvaar nie bloedlyn vloeke en sulke type ding, maar ek kan vir jou sê, so waar is wat al God is, ek het baie leerstelling wat ek jou gaan bystaan en help daarmee, maar jy gaan moet, jy hoor wat ek vandag vir jou sê, jy sal sien hoe die echte suiwer evangelie homself eindelijk aan jou gaan openbaar, jy gaan dit ervaar en beleef, soos jy dit nog nooit in jou lewe ervaar en beleef het nie, maar dit kom met verantwoordelikheid, dit kom met 'n kruis wat die Here vir jou sê, dat gaan alles oor gehoorsaamheid, onthou as jy in jouself gesterf het, gaan hierdie lewe nie meer oor jou nie, so voor jy by jou huise hekke uitgaan, moet jy weet wat gaan jy doen, jy moet weet hoekom die Here jou roep, en jy moet waakzaam wees, weet jy wat, kyk daar in Devilsdorp, nee, daai dokumentêr, hoeveel geestelike leiers dood gemaak, hierdie boosheid wat Satan deur bose mense kom het, en die geestelike leiers met alle respek, het heel duidelik vir God deel gemaak van hulle besluit, en dis hoekom Satan hulle vermoor het op die einde van die dag, wat hulle uitgehaal is, en dis hoekom vir jou sê, alles gaan oor gehoorsaamheid is belangriker as offers, en God kyk na ons, hy sorg vir ons, en hy versterk ons, hy beskerm ons, maar dan moet ons getrou en gehoorsaam, moet nie buiten jou gesag autoriteit optree nie, dis verskrikkelijk belangrik, jy kan nie buiten jou gesag autoriteit optree nie, Megan, is verskrikkelijk belangrik, en dan wil ek net vir jou sê, die ander vraag wat jy vir my gevra het, moet jy nog aangaan met die kursus, ek wil vandag vir jou sê, in my gees en my hart sal ek vir jou aanraai om aan te gaan, maar weet jy wat, enige persoon wat
wat van Satan openbaar vir wie en wat hy is, en wat hy begeerte is om wysheid te deel met mekaar, wys vir my dat hulle aan die regte kant is, verstaan jy, hulle weet wie hulle ware vyand is, en weet jy wat, die kennis, die wysheid, die kursus kan jou net versterk met die pad vorentoe, en jy kan iets achter jou naam kry, en doe net wat die Here vir jou sê, ek wil nie vir jou sê, gaan aan of gaan nie aan, ek wil jy moet na die stem van die Here luister, ek wil jy moet getrou en gehoorsaam wees, aan die opdragte wat die Here vir jou gee, want ek sien potensiaal in jou, eerlik waar, groot potensiaal in jou, maar jy moet pas op dat jy ooreiwerig en oorgretig gaan, want het kan net sowel jou goedheid, jou passie, kan net sowel jou val ook beteken, en dit is hoekom, jy gaan sien hoe leer ek mense, en die bevryding wat die Here vir my, daai wat jy daar gaan luister, is 9 jaar se kennis en wysheid van 'n harde geestelike oorlogvoering hier buite, en die prys wat jy daarvoor wil betaal, en baie min mense hou daarvan om te hoor wat daar gesê is, maar weet jy wat, hulle geniet die lekkerte van Christenskap, en dit wat ek wil vir jou sê, Christenskap gaan nie net oor die lekker nie, dit gaan oor die kruis wat jy dra, as jou Christenskap, as jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie, en dis hoekom, weet jy wat, niks gaan jou keer om aan te gaan met daai met daai leerskool wat jy is, en kursusse te voltooi, en te bou in mekaar se lewens in nie, en te groei en nederig en sagmoedig te wees, bereid om te leer, maar ek kan vir jou sê, jy sal sien, word hierdie Bybel vir jou oopgebreek, dit is net vir my belangrik, dat ons stappie vir stappie gaan, dat die ou dit nie afjaag nie, en as jy dan enige vraag het in jou gees en jou hart, wat jy nie verstaan, of graag wil ek met jou verduidelik, dat ek dit aan jou verduidelik, want ek sê vir jou, vir al die 35 sondes, as jy terugval in die sonde, kom die demoon terug, en hy bring 7 slegter saam met hom, dan is jy slegter af as aan die begin, jy kan in jou leven nie terugval met dit nie, en dan moet jy pas op vir die eie ek ook, want dit is waar hoogmoed inkom, maar ek het baie leerstellings op my YouTube kanaal en goeder, wat ek daai goeders bespreek, en wat ek my hart afkom, wat ek soos die Here my ook maar getug en geleer het en vermaan het, en dis ook wat ek wil vir jou sê, jy is op my pad, en as jy op my pad kom, gaan ek vir jou leer soos die Here vir my gewys het, en die pad wat ek gestap het, en jy moet groei, en jy moet mooi luister na die raad en die wysheid wat ek vir jou gee, hierdie goed is nie grappies nie, onthou daar is absoluut niks verkeerd, of vir iemand te bid wat op sy sterfbed lê nie, daar is absoluut niks verkeerd om die Onse Vader te bid en die Here te vertrou dat die Here daai persoon aanraak, want baie van hulle wat daar lê het nooit die egte suiwer woord ontvang nie, dis in ketting vas, maar ons gebede dra krag en vertel jy dit gaan oor geloof dat ons bid en sê Here ons vertrou op U dat jy voor oorwinning sal gee in hierdie saak en as een dit lê ons almal saam en God verhoor die gebed van 'n sondaar, hy verhoor die gebed van 'n regverdige en die Here ken ons hart, die Here kan jou nie met stok en klip beslaan, as jy nooit die echte suiwer woord van God ontvang, en dis wat ek wil vir jou sê vandag, dat vat hierdie wat jy, vat het as 'n leerskool, stop alles, nee, en luister mooi wat ek vir jou leer, want ek kan vir jou nou sê, ek het baie kere uitgegaan, wat Satan met my kat en muis gespeel, ek het baie kere uitgegaan, wat ek daai volle oorwinning nie kon kry nie, omdat ek nie by die wortelprobleem uitgekom het nie, verstaan jy dan, dan sit die Satan in speel, en ek kan vir jou sê, hierdie goed is baie, baie diep, vir alles dit kom by satanisme, ek kan jou al die wysheid, al die raadgewers, moet net stapie vir stapie die dinge volg, en nie oorhaastig gaan nie, maar op einde van die dag onthou altyd, dat Jesus het die vloek aan die kruis word, sodat jy elke seën en belofte van God kan ontvang, so die stem in jou gees en jou hart, dit is waarna jy luister, en jy maak 2 keer, 3 keer seker van dit wat jy ontvang, en jy luister na die Here, ek wil hê, jy moet gaan stil raak by die Here, en hoor by die Here, wat is die pad vorentoe, as die Here vir jou sê, hierdie is die pad vorentoe, en jy het rustigheid en kalmte, dan kom jy terug na my toe, dan gaan ons verder voortoe, maar moenie daai bevryding deurwerk, nie voor ons vat het stappie vir stappie, want die Here ken jou hart, hy weet of jy voorberei, hy weet of het sy perfekte wil en doel en plan is, en ek maak die Here deel van elke stap, stap 1, stap 2, veral stap 3, vandaar af as jy die bevryding doen, God hou by sy beloftes, hy sal jou verlos en vry maak, maar ek kan vandaar vir jou sê, vandaar af, as jy vir Satan 'n absolute bedreiging, en hy sal voel als kom, omdat jy vir hom bedreiging is, en God kan baie siele, natuurlik deur jou, en gehoorsaamheid kan die Here baie werk deur jou doen, en dis hoekom jy vir Satan 'n bedreiging, en hoe nader jy kom aan hom, hoe meer gaan hy aanval, dis ook vir jou sê, jy weet wat,
Dit is nie 'n kuns om in die naam van die Here te praat en op te tree. Dit is 'n kuns om dit te doen as God die opdrag gee en jy tree in gehoorsaamheid op en jy klim uit die boot uit in geloof. Dit is wanneer kankers genees. Dit is wanneer demone uit mense uitgedryf. Dit is wanneer daar verskil kom. Daar's niks verkeerd of vir mense te bid wat siek is of vir 'n huisgesin wat vra vir gebed of Bybel te lees en bietjie by jou lidmate uit te kom en bietjie tyd saam met hulle spandeer, maar moet nooit bevryding doen. Die Here hoor my wat ek vanaf sê as God jou nie opdrag gee nie, want as daai persoon en nie op ontvanklik is, jy gaan jy daai mense vir die varke gooi, hulle gaan dit nie verstaan nie, en die duiwel gaan kat en muis met jou speel, hy gaan jou leegtap geestelik, en dis hoekom ek weet waarvan ek praat, ek het self foute in my lewe gemaak, so vat dit, en hou dit na by jou hart, en ja, vertrou die Here dat sy perfekte wil op die einde van die dag ook sal geskied, wat dit aanbetref, maar ja, gaan raak stil en rustig in jou gees en jou hart. Ek het gekyk na daai kursus. Ek kan jou met amper al daai goeder, ek glo met alles kan ek jou bystaan en help, maar dan moet jy dit stappie vir stappie doen en nie oorhaastig. Weet, ons het nou baie gepraat al vandag, maar ons moet regtig gefokus wees en dan stappie vir stappie rustig daardeur werk, dat ons op elke ding gefokus is. En terwyl dit alles moet jy kan kyk ook van hoe die Here my kom leer te doen en mens dit. En dis hoekom jy gaan nog baie leer in jou lewe en mag die Here se perfekte wil ook op hierdie gebied geskied, in Jesus Christus se kosbare naam. Ons praat dan later, nie, sterkte daarso. Ek is, jy kan enige tyd boodskap bestuur, ek is daarso om vir jou by te staan en te help, hoor, ons praat weer, bye.